welkom by Tabernadaise se online diens. Ons vertrou dat jy Jesus sal beleef, vanwaar ook al jy inskakel. Albert gaan vandag met ons praat oor die 2-3-4 van vergifnis. Geniet die diens. Daar is 'n antieke Spaanse verhaal van 'n pa en seun wat van mekaar vervreemd geraak het. En die seun het besluit om weg te hardloop. En die pa is agterna om sy seun te vind. En na maande se onsuksesvolle gesoek, het die pa in 'n laaste poging om sy seun op te spoor, 'n koerantberig in 'n Madridse koerant geplaas, wat die volgende gelees het. Liewe Paco, ontmoet my saterdagmiddag voor hierdie koerantkantoor en alles is vergewe. Ek is baie lief vir jou, jou pa. Die saterdagmiddag het aangebreek en daar het 800 seuns met die naam Paco opgedaag, wat 'n verlange in hulle hart gehad het vir vergifnis en liefde van hulle paas af. Ons kop vanmôre af met die splinternuwe reeks Vergifnis. En die tema van môre is die 2-3-4 van vergifnis. Daar is waarskynlik ontelbare hoeveelhede mense wat sit met onvergewensgesindheid in hulle harte. En wat erger is as hierdie, is dat daar baie mense is wat sterf met onvergewensgesindheid. En hierdie is 'n tragedie. As mense wat in 'n gebroke wêreld lewe, wat verlossing en vergifnis en die genade van Jesus Christus beleef het, is ons maar mense wat baie moeilik dit in ons harte vind om te vergewe die onreg wat ander mense aan ons gedoen het. Ons sal so maklik 'n wrok in ons harte koester en is vir ons so moeilik om te vergewe en vir ons eie sondes onsself voor die Here te bekeer. Vergifnis is die medisyne wat ons samelewing so brood nodig het. Maar die probleem is dat ons vergifnis sien as lewensessens. Ons sien dit as iets wat vir ons genesing sal bring, maar is so bitter om te sluk. Maar die teendeel is eintlik waar. Vergifnis bring vir ons die soete smaak van verlossing in ons elkeen se lewens. In God se woord kan ons so duidelik sien wat God se hart is rondom vergifnis. En ek glo en vertrou dat vanmôre God se woord vir jou genesing, verlossing en vertroosting sal bring. In Matteus 6 lees ons van God se model van gebed, waar Jesus Christus sy disippels geleer het van hoe om te bid. En interessant is dat hierdie die modelgebed is waar die disippels met elke geleentheid bid. En in vers 2 sê Jesus die volgende: En vergeef ons ons skulde, soos ons ook ons skuldenaars vergewe. Hier verduidelik Jesus vir ons dat ons nodig het om te vra vir vergifnis, maar dat ons ook nodig het om vergifnis te gee. En dan verder aan lees ons in Matteus 18 vers 21 tot 22, waar Paulus ondersoek instel rondom hierdie woord vergifnis. En hy sê die volgende: Hoe dikwels sal my broeder teen my sondig en ek hom vergewe? Tot 7 maal toe? Jesus antwoord hom: Ek sê vir jou, nie tot 7 maal toe nie, maar tot 70 maal 7 toe. In my eie lewe was vergifnis vir my regtig baie moeilik. As ek dink aan al die pyn en seer wat mense, die onreg wat mense my aangedoen het. En ek onthou dat elke keer wat ek daaraan herinner word, het daar woede in my hart uitgeborrel. Maar hoe meer ek Christus geleer ken het, hoe meer het ek op 'n plek gekom waar ek geweet het, ek het nodig om te vergewe, net soos wat Christus my vergewe vir die onregte wat ek hom aandoen. En hoe meer het ek agtergekom dat onvergewensgesindheid die doelbewuste keuse is wat ek maak vir die vyand om 'n houvas op my lewe te hê. Jesus het my vergewe. Ek het nodig om te vergewe. En hierdie is nie iets wat oornag gebeur het nie. Maar hierdie is iets wat ek elke keer daai pyn en seer na die Here toe gevat het. En ek het op 'n plek gekom waar ek kon vergewe. Ek het op 'n plek gekom waar my verlede nie meer 'n houvas op my gehad het nie. Ek het op 'n plek gekom waar my las my getuienis geword het. En so, wat is die 2-3-4 van vergifnis? Hierdie 2-3-4 van vergifnis is, daar's baie meer diepte rondom hierdie, maar hierdie is 'n mooi verduideliking, is 'n mooi opsomming van wat vergifnis behels. Die eerste een, die nommer 2, is dat vergifnis het twee take vir my en vir jou. En die eerste is waar ons vergifnis moet vra, waar ons ook vergifnis moet gee, net soos wat ons so duidelik lees in die Onse Vader gebed. Ek het nodig om vergifnis te vra vir mense wat my onreg aangedoen het. En ek het nodig om vergifnis ook te gee.
Wat ons nie moet mis in hierdie nie, is dat Jesus Christus nie hier stipuleer wat het is wat kwalificeer vir vergifnis nie. Wat ons moet sien hierso, is dat het maak nie saak wat mense my aandoen nie. Die vergifnis wat ek vir hulle moet gee, is dieselfde vergifnis wat ek nodig het. En net Christus is die een wat vir my daai verlossing kan bring. Ons lees van 'n onbekende skrywer wat sê, General Oglethorpe once said to John Wesley, I never forgive and I never forget, to which Wesley replies, Then, sir, I hope you never sin. Sekere dinge is makliker om te vergewe as ander. En hierdie is nie iets wat ek ontken nie. Maar ek weet vir 'n feit, dat as ek op 'n plek kom waar ek vergewe, dan is die oorwinning op daai vergifnis net soveel groter. Ons het die verantwoordelikheid om vergifnis te vra en vergifnis te gee. Dan kom ons by die drie van vergifnis. Die eerste een is dat ek nie met die ander persoon wat ek vergewe het weer daaroor gaan praat nie. Die tweede een is dat ek nie met ander mense daaroor gaan praat nie. En die derde ene is dat ek nie weer met myself daaroor gaan praat nie. Ons sien hier die oor en oor in die huwelik, waar ou seer weer verhaal word, waar ou seer en pyn weer opgebring word. Nee, maar jy doen altyd hierdie. Nee, maar jy doen nooit hierdie nie. Nee, maar jy het hierdie, maar nee, jy daai. Maar God sê, hy sal ons ongeregtighede nooit weer teen ons hou nie, Hebreërs 8 vers 12. En hy sê, daar is dus geen veroordeling meer vir hulle, wat in Christus Jesus ons Here is nie, Romeine 8 vers 1. Ons het nodig om net so ook te vergewe, en as God hierdie vergewe, dan moet ons ook vergewe. As God nie weer hierdie goeders teen ons gaan hou nie, het ons ook daardie verantwoordelikheid. En nou sê jy dalk, maar ek is nie God nie. En dis waar, en jy hoef nie God te wees nie. Maar wat ons wel moet doen, is dat ons gehoorsaam is teenoor die dinge wat God vir ons vra. Dit is goed om met iemand te praat hieroor. Dit is goed om met iemand te praat wat jou op 'n plek van genesing sal bring. Maar hierdie gaan iemand wees wat ervaring het. Hierdie gaan iemand wees wat 'n versoening wil laat plaasvind in verhouding. Hierdie gaan iemand wees wat 'n goeie verhouding het met die Here. En hierdie gaan iemand wees wat jy kan vertrou. Hierdie is nie tipiese gesprek wat ek op sosiale media met iemand gaan voer, of dat ek op sosiale media wysheid gaan soek by ander mense nie. En dit bring ons by die vier van vergifnis. Hierdie is die vier wanpersepsies van vergifnis. Die eerste een is dat wanneer jy vergewe het, jy moet voorgee dat jy nie seer gekry het in die proses nie. En die tweede een is dat jy nog, wanneer jy nog seer beleef, jy nie regtig vergewe het nie. En die waarheid is, dat ons mag maar seer hê. Maar wat doen ek met daardie seer? Wat gaan ek vir daardie seer, deur daardie seer toelaat in my lewe? Gaan ek toelaat dat daardie seer beheer vat van my gedagtes? Dat ek al my lewensbesluite rondom hierdie seer gaan maak? Of gaan ek gaan met hierdie seer en dit na die een toe vat wat my tot in my diepste wese ken? Die een wat weet watter pyn en seer ek deurgaan. Gaan ek dit eerder na die een toe vat wat die vertrooster is, wat die verlosser is? Of gaan ek dit vir myself hou en toelaat dat daardie seer weer 'n houvas op my lewe het? Dan kom ons by die derde wanpersepsie van vergifnis. En dit is wanneer daar 'n daad is wat nie vergeet word nie, ek nooit regtig vergewe het nie. En Paulus verduidelik dit so mooi in Filippense 3 vers 13 en 14 waar hy sê, ek vergeet die dinge wat agter my is en ek strek my uit na wat voor my is, die hoë roeping wat daar is in Christus Jesus ons Here. Het Paulus regtig op 'n plek gekom waar hy sy verlede vergeet het? Of het hy op 'n plek gekom waar sy verlede nie meer 'n houvas op hom gehad het nie? Laat hy in vryheid kan lewe ten spyte van sy verlede. Ek dink Paulus het op 'n plek gekom waar hy genoeg Christus vertrou en laat hy genoeg waarde daarin vind, laat sy verhouding met Christus oneindig meer waarde het as sy verlede. En dan kom ons by die laaste wanpersepsie van vergifnis. En hierdie is dat die verhouding tussen my en my skuldenaar nooit weer kan herstel of kan wees soos wat dit voorheen was nie. En hierso moet mens wysheid gebruik. Want daar is sekere verhoudings wat dalk 'n lewensgevaar inbring of wat net regtig ongesond is om nog steeds aan vas te hou.
Maar soos die verhaal van Petrus, waar Petrus was iemand wat 'n baie noue verhouding met Jesus gehad het. Hy het saam met Jesus gewandel. En Petrus kom op 'n plek in sy lewe waar hy Jesus verloon het en waar hy in Jesus se donkerste uur hom alleen gelos het. Hy het weggehardloop. En wat doen Jesus in hierdie verhouding? Jesus gaan terug en hy bring herstel en genesing in hierdie verhouding, maar soveel so dat daai verhouding so mooi herstel het dat Petrus bereid was om sy lewe vir Christus af te lê. En dis presies wat hy gedoen het. Daai verhouding het so mooi herstel dat Petrus nou die ewigheid saam met Christus in die hemel kan spandeer. God se hart was nog altyd om versoening tussen hom en mense te bring. God is die een wat na 'n stikkende wêreld toe gekom het, vol pyn en seer en hartseer, en hy kom bring verlossing, genesing en vertroosting. En hierdie is moontlik gemaak deur sy seun Jesus Christus. Versoening sal altyd God se nommer 1 prioriteit wees, net soos wat hy beplan het van die begin af. En ek weet nie wat die pyn en seer is wat jy deurgaan nie. Ek weet nie wat die situasie is wat jy deurgaan nie. Maar ek weet vir 'n feit dat daar genesing is in Jesus Christus. Ek weet dat hy die een is wat herstel kan bring en vertroosting in jou lewe. En omdat hy jou vergewe het, kan jy ook vergewe. Die waarheid is dat jy kan nie oordeel nie. Daai oordeel is iets wat net God kan doen omdat hy mense se harte verstaan. En die waarheid is ook dat oordeel 'n las is wat te swaar is vir my en vir jou om te dra. En watter magtige getuienis is daar nie in jou lewe vasgevang, waar jy op 'n plek kom om te vergewe en die gevangene vry te laat nie, net om later agter te kom dat daardie gevange nog al die tyd jy is nie. Kom ons bid saam. Here, dankie vir dit wat U deur U seun Jesus Christus vir ons bewerkstellig het. En dit is vergifnis, vertroosting en genesing. En ek bid Vader vir elke liewe persoon wat na hierdie boodskap luister vanoggend, dat daar vertroosting en genesing in hulle eie lewens sal plaasvind deur die krag van U Heilige Gees wat in hulle harte werk, Vader. U het ons eerste vergewe, net so ook kan ons ander mense vergewe wat ons onreg aandoen. En Vader, dankie vir die onbeskryflike liefde vir elkeen van ons. Ons bid dit in Jesus naam. Amen. Baie dankie dat jy ingeskakel het by Tabernaday se online diens. Ons glo en vertrou dat hierdie boodskap jou geïnspireer het om 'n city changer te word. Indien jy die Here wil eer met jou tiendes en offerandes, kyk na die inligting wat volg.